Goeiemôre graad 12s. Ons kyk vandag na die tipe organiese reaksies. Ons het reeds 'n les hieroor gehad en ons gaan nou 'n bietjie verder daarna kyk. In die vorige les het ek vir jou die reaksies op 'n sekere manier gerangskik wat jou gehelp het met 'n patroon om dit te onthou en om te onderskei. Nou rangskik ek dit vir jou bietjie op 'n ander manier. So hierdie is 'n ander opsomming van dieselfde werk en jy kan gerus die twee opsommings met mekaar vergelyk en kyk watter een verstaan jy die beste. Ideaal gesproke gebruik al twee van hierdie opsommings. Hierdie een spesifiek wat ek vandag vir jou wys, het baie detail in oor jou reaksietoestande, jou produkte en jou reaktanse in elke geval. Die reaksies is gerangskik volgens die uitgangsstof. Met ander woorde, ons kyk nou na die reaksies van alkane. En alkane kan drie tipe reaksies ondergaan: substitusie, oksidasie of eliminasie. Wanneer dit substitusie ondergaan, beteken dit dit reageer in die teenwoordigheid van hitte of sonlig met 'n halogeen. Een van die waterstowwe sal afbreek en in die plek daarvan sal een van die halogene verbind. Die waterstof wat afgebreek het en die halogeen wat oorbly, gaan dan 'n produk vorm aan die regterkant van die vergelyking daar. Onthou, vir substitusie begin ek met twee reaktanse en ek eindig ook met twee produkte. En verder kan jy onthou, ek werk slegs met enkelbindings. Wanneer ons praat van oksidasie, is die sinoniem daarvoor verbranding. Dit is die reaksie met suurstof. Wanneer daar 'n oormaat suurstof is, gaan jou produkte altyd koolstofdioksied en water wees. Onthou ook, hierdie is eksotermiese reaksies en dit is juis waarom hierdie koolwaterstowwe so nuttig is. Die brandstowwe gee vir ons baie energie. Wanneer jy dit balanseer, gaan jy altyd werk in die volgorde: koolstof, waterstof, suurstof. In die derde plek kan alkane ook eliminasie ondergaan. Wanneer 'n alkaan eliminasie ondergaan, noem ons dit termiese kraking. Die idee van hierdie proses is om 'n baie lang koolwaterstofketting op te breek in korter kettings van meer bruikbare molekules. Die voorbeeld wat ek hier het is pentaan wat opbreek in propaan wat in gasbottels gebruik word en eteen wat vir die vervaardiging van plastiek gebruik word. So twee baie nuttige molekules. Termiese kraking vind plaas onder hoë druk en temperatuur, hoë hitte ook. Wanneer ons kyk na alkene, kan jy sien al die reaksies is addisiereaksies. Ons het vier verskillende voorbeelde van addisiereaksies. Jy begin telkens met 'n alkeen wat 'n dubbelbinding het en daardie dubbelbinding sal breek. Wat ook al dan daarmee reageer, gaan bind op die plek waar daardie dubbelbinding gebreek het. So wanneer ons 'n halogeen laat reageer, het jy nie vreeslik baie reaksietoestande nodig nie. Dis 'n reaksie wat relatief spontaan sal plaasvind. Soortgelyk daaraan as ons 'n waterstofhalied daar bind. Nou moet jy net jou reël onthou, want jy gaan 'n hoofproduk kry. Onthou, as jy vraag vra vir hoofproduk, is dit 'n sleutelwoord om te sê, gaan pas die reël toe ten opsigte van die waterstowwe. Wat sê daardie reël nou weer? Die koolstof wat reeds die meeste waterstowwe het, kry nog 'n waterstof. En dit is waarom jy kan sien die kloor het by die middelste koolstof gebind. Die waterstof het op die punt gebind waar daar alreeds twee ander waterstowwe was. In beide gevalle hier is jou produk 'n haloalkaan. Ons kan egter ook hierdie alkeen laat reageer met waterstof.
Dit gebeur gewoonlik in die teenwoordigheid van 'n katalysator soos platinum, palladium of nikkel. Ons noem hierdie proses hydrogenering. En wat jy spesifiek doen is jy maak 'n onversadigde koolwaterstof 'n versadigde waterstof. So jy eindig met 'n alkaan. In die vierde plek kan ons ook alkene laat reageer met water. En dit gaan gewoonlik wees 'n oormaat water met suur as 'n katalysator. Gewoonlik swaalsuur of fosforsuur. En jy gaan weer jou reël toepas om jou hoofproduk te bepaal. Hierdie watermolekule gaan opbreek in 'n hidroksielgroep en 'n waterstofatoom. Die waterstofatoom gaan bind aan die kant waar daar alreeds die meeste waterstowwe is. En dit is waarom jy kan sien dat jou OH-groep dan ook, soos by die kloor, op die middelste koolstof bind. Jou produk wat vorm is dus 'n alkohol. Hierdie proses noem ons hidrasie. In die derde plek kyk ons na die reaksies van haloalkane. Haloalkane kan een van twee moontlike reaksies ondergaan, eliminasie of substitusie. Dit is baie belangrik dat jy die reaksietoestande van hierdie twee reaksies ken. In beide gevalle gaan jy werk met 'n basis. Gewoonlik natriumhidroksied of kaliumhidroksied. In die geval van eliminasie egter, moet daardie basis gekonsentreerd wees. Dit word baie keer ook in die teenwoordigheid van etanol verhit. In die vorige les het ek al vir jou gewys. Onthou daardie E is soos 'n sleutelwoord. Etanol gaan saam met die eliminasie. So wat gebeur is, jy gaan eindig met 'n alkeen. Twee van hierdie bindings gaan breek. Jou brom gaan afbreek en nou moet jy gaan kyk watter een van die waterstowwe gaan ook afbreek. En as ons kyk na hoofproduk, beteken dit ons moet die reël gaan toepas. By eliminasie is dit nou die omgekeerde reël. Die waterstof gaan afbreek by die koolstof wat alreeds die minste waterstowwe het. Met ander woorde, hierdie ene wat langs die brom is, aan die regterkant van hom, hy het slegs 2 waterstowwe, terwyl daardie een aan die linkerkant 3 waterstowwe het. En dit is waarom jou dubbelbinding dan in die middel van hierdie ketting gevorm het. By substitusie gaan 'n soortgelyke reaksie plaasvind. Die brom gaan afbreek, maar nou gaan die OH in die plek daarvan bind. Onthou, substitusie is baie stadiger en daar gaan nie so baie bindings breek nie. So slegs die brom gaan afbreek, die hidroksied gaan as 'n hidroksiel daar verbind en jy kry 'n alkohol as 'n produk. Die brom wat afgebreek het en die natrium gaan dan natriumbromied as 'n byproduk vorm. Jou reaksietoestande in hierdie geval is 'n verdunde basis en matige hitte. En let op, nou is die naam van hierdie reaksie hidrolise. Onthou daardie agtervoegsel gaan spesifiek saam met substitusie omdat jy eers iets moet afbreek daar. Soortgelyk daaraan, in plaas van die verdunde basis, kan jy net 'n oormaat water en matige hitte gebruik. Jy gaan dieselfde produk kry, 'n alkohol, en die waterstof gaan dan saam met daardie brom bind om 'n waterstofhalied as produk te vorm. In die laaste plek kyk ons ook na die reaksies van alkohole. Ons het 3 moontlike reaksies: estervorming, eliminasie en substitusie. Wanneer ons 'n ester vorm, beteken dit 'n alkohol verbind met 'n karboksielsuur en vorm 'n ester en water. Die reaksietoestande is baie belangrik. Jy moet gekonsentreerde swaalsuur gebruik en daardie gekonsentreerde swaalsuur het 'n dubbele rol. Dit tree op as katalysator en
dehydreermiddel. Jy gaan ook matige hitte gebruik. Met ander woorde, jy gaan hierdie reaksiemengsel in 'n waterbad verhit. Onthou, jou alkohol is vlugtig en gaan verdamp as jy dit te sterk verhit. Wanneer ons kyk na eliminasie, dan beteken dit hier die OH gaan afbreek en dieselfde reël gaan volg. Die waterstof waar die koolstof reeds die minste waterstof het, gaan ook afbreek en jy gaan 'n alkeen as produk kry. Dit gebeur wanneer die swaalsuur optree as 'n dehydreermiddel. In die laaste plek is substitusie ook moontlik, waar die OH-groep vervang word met 'n halogeen. So jou OH-groep gaan afbreek, in die plek daarvan gaan die brom bind, en wat oorbly, die OH en die H van die waterstofhalied, gaan dan vir jou water as 'n byproduk gee. Substitusie beteken twee stowwe links, twee stowwe regs en alles enkelbindings. Eliminasie beteken jy begin met 'n versadigde verbinding en jy eindig met 'n onversadigde verbinding. Waarna ons nog nie gekyk het nie, is polimeerreaksies of anders gestel polimerisasie, wat die chemiese reaksie is waarin monomeer molekule verbind om 'n polimeer te vorm. So wat is 'n monomeer? Dit is gewoonlik 'n klein organiese molekule wat kovalent aan mekaar verbind. So dit is dieselfde molekule wat oor en oor aan mekaar verbind in 'n herhalende patroon. Dan vorm 'n groot molekuul wat bestaan uit hierdie kleiner monomeer eenhede. 'n Makromolekuul is net 'n ander woord om te sê 'n molekule wat 'n baie groot aantal atome het. Ek wys graag vir jou hierdie video om die proses vir jou duideliker te maak. Hier het ons eteen, twee koolstowwe met 'n dubbelbinding tussenin. En daardie dubbelbinding gaan breek. Ons gaan 'n organiese peroksied gebruik wat as 'n radikaal gaan optree. So die binding tussen daardie twee suurstowwe gaan breek en dan is daar 'n elektron wat nie 'n maat het nie. So hy bind op die punt van hierdie eteen en breek die dubbelbinding. Hy word die inhibeerder genoem, want aan daardie kant gaan niks verder plaasvind nie. Maar jou volgende eteen gaan nou verbind en nou kan jy baie duidelik sien in die herhalende patroon hoe al hoe meer en meer eteene die heeltyd aan mekaar verbind en 'n baie lang ketting vorm. Dit word op die ou einde polieteen. Hierdie lang kettings kan op die ou einde aan mekaar verbind sodat daar op elke punt 'n inhibeerder is wat maak dat die reaksie gaan stop. Dit gee vir ons 'n plastiek soos polieteen wat natuurlik baie wyd gebruik word in die industrie. Alternatiewelik kan ons ander monomere gebruik. Om PVC te maak, gebruik ons ook eteen, maar een van die waterstowwe is vervang met 'n kloor. So dit is kloroeteen. En presies dieselfde proses gaan volg. Maar nou gaan jy op elke tweede koolstof 'n kloratoom hê. En dit is tipies hoe PVC lyk, wat ook 'n ander tipe plastiek is. Dan kry ons ook die tweede tipe polimerisasie. Ons kry addisiepolimerisasie en kondensasiepolimerisasie. En jy moet net kan onderskei tussen hierdie twee. Op die video wat ek nou net vir jou gewys het, was dit beide voorbeelde van addisiepolimerisasie, waar daardie molekules aan mekaar verbind om die groter molekule te vorm. So die dubbelbinding breek en daarom praat ons van 'n addisiereaksie. 'n Vergelyking om dit voor te stel, begin ons met die monomeer en hierdie N stel 'n
aantal van hierdie monomere voor. En wanneer hulle uiteindelijk aan mekaar verbind is in een herhalende patroon, is daar nou enkelbindings tussen die koolstowwe en ons praat nou van die polymeer as polyeteen of kortweg polyeteen. En jy kan natuurlijk makkelijk aan een klomp gebruiken in die industrie denk vir plastiek. Daar is geweldig baie producten wat van plastiek vervaardig word. Twee ander voorbeelde van adhesiepolymerisasie is soortgelijk daaraan kan ons propeen gebruik. So een van die waterstowwe is nou vervang met een CH3. Die effect daarvan is dat daar op elke tweede koolstof in hierdie lang ketting een CH3 vertakking is. En dit noem ons dan polypropyleen. En een derde voorbeeld, wat jy op die video ook gesien het, is as daar een kloratoom is. Op jou uiteindelike polymeer is daar dan een kloratoom op elke tweede koolstof. Die naam van hierdie plastiek is polyfenielkloried, of kortweg sommer PVC. Condensatiepolymerisasie is wanneer molekule van twee monomere met verskillende funksionele groepe een condensatiereaksie ondergaan en daar is een verlies van een klein molekule, gewoonlik water. Die verlies van daardie molekule beteken dat dit een eliminatiereaksie is. Die stowwe wat gewoonlik gevorm word deur hierdie proces is eerder vesels as plastieke. En voorbeelde daarvan is nylon of polyester. Ek wys graag weer vir jou 'n video. Hierdie is sommer in 'n laboratorium waar nylon gemaak word, wat natuurlik op 'n baie klein skaal is. Op groot skaal vind dit in 'n fabriek plaas en dan doen die masjiene al die werk. Die twee chemikalie word by mekaar gegooi en jy kan sien daar is 'n laagie tussenin. En dit is precies op daar die laagie tussenin, op daai kontakoppervlak, wat die polymeer gevorm word. En jy kan dit letterlik net daar uittrek tussen daar die twee kontakoppervlaktes. Dit wat hy hier uithaal is nylon. En jy gaan verbaas wees oor hoe baie nylon hy net uit so 'n klein bekertjie kan uithaal. Die reaksie vind voortdurend plaas waar daardie twee chemikalieë in kontak met mekaar is. Kom ons kyk na voorbeeld 1. Die meeste organiese verbindings kan substitusie, adhesie of eliminasie reaksies ondergaan om 'n verskeidenheid organiese verbindings te vorm. Sommige onvoltooide organiese reaksies word hier onder voorgestel. As ons naderby daarna kyk, kan jy sien reaksie 1 begin met 'n alkeen en water word bygevoeg. Reaksie 2 het ook 'n alkeen met 'n waterstof haliet wat bygevoeg word. En die derde reaksie begin met 'n alkohol. En ons het spesifieke reaksietoestande hier, naamlik swaalsuur en hitte. Noem die tipe reaksie wat deur reaksie 3 voorgestel word. Ons moet nou gaan uitwerk wat hier sal gebeur. En dit is waarom dit so belangrik is dat jy jou reaksietoestande moet ken. Wanneer jy swaalsuur en hitte hierby sit, gaan eliminasie plaasvind. Die OH groep en die waterstof langsaan gaan uitgehaal word as water en daar gaan 'n dubbelbinding as produk vorm. Beide reaksies 1 en 2 is voorbeelde van adhesie. Noem die tipe adhesie wat deur elke reaksie voorgestel word. Wanneer water bygevoeg word, kan jy onthou wat noem ons dit? Hidrasie. En reaksie 2, hydrohalogenering.
Die H dui vir jou hydro aan en jou broom is die halo. So hydrohalogenering. Skryf nou die struktuurformule en IUPAC naam van die produk wat in reaksie 1 gevorm word neer. Tijdens reaksie 1 gaan daar 'n alkohol vorm as 'n produk. Hierdie water gaan opbreek en daar gaan 'n hydroksielgroep en 'n waterstof wees wat vorm. Die sleutelwoord hoofproduk beteken jy moet die reël gaan toepas. So jou waterstof gaan bind waar daar alreeds die meeste waterstowwe is en jou OH gaan dus op die ander koolstof bind. Ek het 'n spieelbeeld geteken van dit wat daar staan. Hier is reeds 2 waterstowwe. En by die tweede koolstof is daar slegs 1 waterstof. So ons finale produk, 3 waterstowwe op die punt en die OH by die tweede koolstof. Wat is die IUPAC naam hiervan? Ons stamnaam 4 koolstowwe beteken buut. Ons het slegs enkelbindings, so ons gaan praat van butan. Die OH groep sê vir my dit moet eindig met ol en daar bestaan posisionele isomere, so ons moet die nommer aandui van die posisie. In hierdie geval butan 2-ol. Skryf die struktuurformule en IUPAC naam van die hoofproduk wat in reaksie 2 gevorm word. Nou gaan ons 'n soortgelyke proses ondergaan. Ek teken weer vir jou die struktuurformule. Die HBr gaan bind op so 'n manier dat die waterstof bind aan die koolstof wat alreeds die meeste waterstowwe het. So hierdie dubbelbinding gaan breek, die waterstof gaan hier bind en ons broom gaan dan op die tweede koolstof wees. Wat is nou die IUPAC naam van hierdie verbinding? Ons het 5 koolstowwe in die hoofketting, wat beteken die stamnaam moet wees pentaan. Hierdie is 'n haloalkaan, so ons gaan die broom en die metielvertakking alfabeties benoem. Beide van hulle is op die tweede koolstof, so ons IUPAC naam, 2 bromo, 2 metiel, pentaan. Reaksie 1 vind slegs in die teenwoordigheid van 'n katalisator plaas. Skryf die formule van die katalisator wat in reaksie 1 gebruik word neer. Wat gebeur wanneer ons hierdie addisiereaksie wil laat plaasvind? Jy moet jou reaksietoestande gaan leer. Die katalisator wat ons daar gebruik gaan suur wees. Swaalsuur of fosforsuur. Aan watter homoloë reeks behoort die organiese produk wat in reaksie 3 gevorm word? Onthou wat het ons net nou gesê wat gaan gebeur. Hier gaan eliminasie plaasvind. As eliminasie plaasvind is die produk wat gaan vorm 'n alkeen. So die naam van die homoloë reeks alkeen. Ons kyk na voorbeeld 2. Beskou die onvolledige vergelykings vir die reaksie 1 tot 4. P, Q, R en S is organiese verbindings. Kan jy sien die reaksie 1 het 2 stowwe as reaktanse en ook 2 produkte? Dit behoort dadelik vir jou te sê dit is substitusie. Reaksie 2 het 'n aantal molekules wat gaan herhaal. So dit dui op polimerisasie. Reaksie R het 2 produkte en ons begin met 1 reaktans. Ons gaan nou meer in detail daarna kyk. Van die produkte wat vorm, kom uit die vorige 2 reaksies.
en dit sal ons in gedagte moet hou. Reaksie 4 natuurlijk het een sleutelwoord daar. Ethanol saam met een sterk basis in die teenwoordigheid van hitte gaan eliminasie wees. So wanneer ons elke een van hierdie reaksies moet identificeer, is dit redelijk makkelijk nou. Ons het nog nie finaal gekyk na reaksie 3 nie. As ons vinnig kyk na sy produkte, hoe gaan ons weet wat hier gebeur? Onthou, P is die monomeer van daardie polymerisasie reaksie. En dit moet jy gaan leer. Dit gaan eteen wees. Q kom uit reaksie 1 uit. En dit is waar substitusie plaasgevind het. Substitusie beteken dit moet nog steeds 'n alkaan wees, want daar is geen onversadigde verbindings by substitusie nie. So as ons butaan daar het en 2 molekules eteen, dan beteken dit hierdie moet kraking wees, want ons breek 1 lang molekule op in verskeie korter, meer nuttige molekules. Substitusie, wat ook genoem kan word halogenering, polymerisasie en die spesifieke soort daarvan gaan wees addisiepolymerisasie. Kraking, wat jou lang molekule opbreek in korter molekules en eliminasie. Skryf 1 reaksietoestand vir reaksie 1 voor. Daardie reaksie gaan nooit plaasvind as jy nie hitte bysit nie. Addisie sal vanself en vinniger plaasvind, maar substitusie het hitte nodig om plaas te vind. Skryf die verbinding wat 'n onversadigde koolwaterstof verteenwoordig. Ons het reeds gesien dit moet P wees, want P is die monomeer van die polymerisasie, met ander woorde eteen. Maar wees versigtig, dis nie die enigste antwoord nie. As jy kyk na reaksie 4 en jy weet dit is ethanol, dan beteken dit T of S kan ook 'n onversadigde koolwaterstof wees. Maar onthou wat het hulle hierbo vir ons gegee. S is organies. So S gaan die alkeen wees wat vorm wanneer eliminasie plaasgevind het. So jou antwoord kan wees P of S. Beide van hulle gaan onversadigde koolwaterstowwe wees. Die IUPAC naam van verbinding P gaan jy leer. Die monomeer wat vir jou enkelbindings tussen koolstowwe in die polymeer veroorsaak is eteen. Skryf nou die molekulêre formule van verbinding R neer. Om by verbinding R se molekulêre formule uit te kom, moet ons eers gaan kyk hoe lyk P en Q. Ons het nou reeds gesê P is eteen uit die polymerisasie reaksie. En by Q het ons gesien dit moet butaan wees. Die broom het aan die butaan gebind om bromobutaan te vorm. So as ons butaan en eteen het, en dit is die molekules wat gevorm het, en kyk baie mooi, daar sit balansering nog by. Daar's 2 eteen molekules, so 2 keer C2H4 gaf my C4H8 gee. Saam met die butaan gee my C8H18. Skryf nou die struktuurformule van verbinding Q. Onthou jy wat het ons nou gesê? Verbinding Q is butaan, so sy struktuurformule is 'n ketting met 4 koolstowwe en slegs enkelbindings. Skryf die struktuurformule van verbinding S. Verbinding S is die produk van eliminasie. Ons begin hier met 2 bromobutaan. Wanneer ons begin met 2 bromobutaan, beteken dit daardie broom gaan afbreek
En nou moet jy kyk wat waterstof gaan afbreek. Aan die linkerkant het die koolstof 3 waterstowwe. En rechts van hierdie broom is daar 2 waterstowwe. Wat sê jou reël? Die waterstof breek af by die koolstof wat reeds die minste waterstof het. So jou finale produk se struktuurformule gaan 'n dubbelbinding tussen die middelste 2 koolstowwe hê. Ons kyk na voorbeeld 3. Die vloeidiagram hieronder toon hoe 'n alkoholverbinding P gebruik kan word om ander organiese verbindings te berei. Die letters A tot E verteenwoordig verskillende organiese reaksies. X, Y en Z is organiese verbindings. Die eerste vraag vra, is verbinding P 'n primêre, sekondêre of tersiêre alkohol? En ons moet 'n rede gee vir die antwoord. Kan jy onthou hoe bepaal ons dit? Ons kyk na die koolstof waaraan die OH groep gebind is. Die koolstof waaraan die hidroksiel verbind is, is op sy beurt aan 2 ander koolstowwe verbind. En daarom is dit 'n sekondêre alkohol. Dit is belangrik dat jy hierdie antwoord netjies uitskryf. En moenie net sê die OH is aan 2 koolstowwe gebind nie. Dit is die koolstof waaraan die OH groep gebind is, wat aan 2 ander koolstowwe gebind is. Skryf nou die soort eliminasiereaksie deur A verteenwoordig neer. In reaksie A verander ons die alkohol in 'n alkeen. So eliminasie wat daar plaasvind gaan wees, begin met D omdat eliminasie is en ons haal die OH uit, so dit gaan wees dehydrasie. Die soort addisiereaksie wat B verteenwoordig is nou die teenoorgestelde daarvan. Wanneer ons met die alkeen begin en ons maak 'n alkohol, gaan dit hidrasie wees. Die soort eliminasie wat deur D verteenwoordig word. By D het ons weer die alkeen as 'n produk en ons begin hier met verbinding X wat ons eers moet uitwerk volgens die reaksie wat hier vir ons gegee word. Wanneer ons met die alkohol begin en ons laat dit reageer met HBr, gaan ons hierdie produk kry. En dit is met ander woorde substitusie wat daar plaasvind. Die OH gaan vervang word met 'n BR en verbinding X gaan dus 'n haloalkaan wees. As ons van hierdie haloalkaan af nou na 'n alkeen toe gaan, beteken dit ons gaan daardie BR weer uithaal. So die eliminasiereaksie gaan wees dehydrohalogenering. Natriumhidroksied word as een van die reaktanse in reaksie C gebruik. Watter soort reaksie vind hier plaas? As ons van die haloalkaan af na die alkohol toe gaan, dan beteken dit ons het substitusiereaksie. Spesifiek hidrolise, omdat ons 'n alkohol maak. Noem 2 reaksietoestande vir hierdie substitusie om plaas te vind. Ons het matige hitte nodig en 'n verdunde basis. Skryf die IUPAC naam van verbinding X neer. Ons weet nou dit is 'n haloalkaan en die BR gaan bind op die plek waar die OH was. So, op die tweede koolstof beteken ons IUPAC naam gaan wees 2-bromobutaan.
skryf nou die formule neer van 'n anorganiese reaktans benodig vir reaksie D. Reaksie D het ons net nou gesien, is eliminasie. Ons gaan vanaf hier die haloalkaan, 'n alkeen vorm, en ons gaan daar die haloalkaan uit hom uit die BR en 'n waterstof uithaal. So die anorganiese reaktans wat ons benodig vir dit om plaats te vind, is 'n sterk basis. Onthou, daar is drie toestande vir eliminasie. 'N gekonsentreerde sterk basis, etanol en hitte. Die anorganiese reaktans gaan die sterk basis wees. Gebruik nou struktuurformules en skryf 'n gebalanseerde vergelyking vir reaksie E. Reaksie E is wanneer ons begin met die alkeen en ons werk hier met vier koolstowwe. So dit gaan buteen wees, wat met waterstof reageer in die teenwoordigheid van platinum as katalisator en jou finale produk gaan dus die versadigde alkaan wees, naamlik butaan. Hoe weet ons dat die dubbelbinding tussen die middelste twee koolstowwe is? Onthou, ons gaan ons reël volg om te sê wanneer reaksie A plaasvind en hierdie OH groep verwyder word, gaan die waterstof verwyder word by die koolstof wat reeds die minste waterstof het. Skryf die IOPAC naam van verbinding Z neer. Dis die een wat ons nou net hier geteken het en dit is butaan. Voorbeeld 4. Drie reaksies van organiese verbindings uit dieselfde homoloë reeks word hieronder getoon. Daardie homoloë reeks is natuurlik die alkane, want ons begin daar met butaan, pentaan en heksaan. Noem die tipe reaksie wat deur 1 voorgestel word. By reaksie 1 gaan ons hierdie versadigde verbinding met broom laat reageer en nog steeds 'n versadigde verbinding kry in die vorm van 'n haloalkaan. So dit is substitusie wat plaasvind. Spesifiek halogenering. Skryf die formule van die anorganiese verbinding P neer. Een van hierdie broomatome gaan 'n waterstof vervang. So die waterstof wat afbreek en die broom wat oorbly, gaan dus aan mekaar verbind om verbinding P te vorm. Waterstofbromied. Gee die struktuurformule van 'n posisie-isomeer van 2-bromobutaan. Posisie beteken die funksionele groep bly presies dieselfde en ook die ketting bly dieselfde. So ons gaan nog steeds butaan hê, ons gaan nog steeds broom hê, maar dit moet nou op 'n ander posisie wees. So die enigste ding wat verander is hierdie getal. En ons skuif dus die broom na die eerste koolstof toe. Gebruik nou molekulêre formules en skryf die gebalanseerde vergelyking vir reaksie 2. Pentaan het 5 koolstowwe. So ons begin met C5 en onthou die algemene formule vir die alkane is CnH2n+2. So dis waar ons by die 12 uitkom. Oormaat suurstof beteken ons produk wat vorm is altyd koolstofdioksied en water. Ons balanseer in die volgorde koolstowwe, waterstowwe, suurstowwe. As ek met die koolstof begin, kan jy sien daar's 5 koolstof aan die linkerkant, so ek gaan ook balanseer met 5 aan die regterkant. Volgende is my waterstowwe. Ek het 12 aan die linkerkant, so ons gaan 6 daar skryf sodat ons ook 12 waterstowwe aan die regterkant het. Nou tel jy al die suurstowwe aan die regterkant. 5 maal 2 gee vir my 10 plus nog 6 gee vir my 16 suurstowwe. In veelvoude van 2 gaan ek dis balanseer met 'n 8.
Definieer een krakingsreaksie. Dit is een chemische proces waar een lang koolwaterstof opgebreek wordt in korter, meer bruikbare koolwaterstoffen. So wat er een van hierdie drie reacties hierboe is die krakingsreaksie. Dit behoort nou veel makkelijk wees om dit te zien, want ons het reeds gesê die eerste een is substitutie, die tweede een is verbranding, oxidatie, so die derde reactie is kraking. Gee die moleculaire formule van die organische verbinding Q. As ek begin met hexaan, beteken het daar is C6H14. As jy aftrek 2 koolstowwe en 4 waterstowwe, dan bly daar oor C4H10. Dit is letterlik net een geval van tel die aantal koolstowwe en tel die aantal waterstowwe. Hexaan het C6H14. Bestudeer nou die vloeidiagram hieronder. Ons het 2 bromobutaan wat hydrolyse ondergaan na verbinding R toe en dit verander uiteindelik in 'n alkeen. Skryf die IUPAC naam van verbinding R neer. Hydrolyse is die naam vir 'n substitusiereaksie waar ons 'n alkool vorm. Die brom gaan afbreek vanaf die tweede koolstof, so dit beteken die OH groep gaan ook op daardie tweede koolstof verbind. Dan reageer verbinding R nou verder in die teenwoordigheid van geconcentreerde fosforsuur om 'n alkeen te vorm. Die struktuurformule van die hoofproduk moet ons nou neerskryf. So die OH groep vanaf die tweede koolstof gaan afbreek en ook die waterstof langsom by die koolstof wat reeds die minste waterstof het. En dit beteken ons hoofproduk se dubbelbinding gaan tussen die middelste 2 koolstowwe lê. Voorbeeld 5. Die vloeidiagram hieronder toon hoe verbinding A gebruik kan word om ander organiese verbindings te berei. Noem die homoloë reeks waaraan verbinding A behoort. By reaksie 1 het ons gekonsentreerde basis. En by reaksie 3 kan ons aflei moet dit dan 'n verdunde basis wees. By die gekonsentreerde basis eindig ons met eliminasie en 'n dubbelbinding, waar ons hier eindig met 'n alkool. So reaksie 3 moet 'n substitusie wees en reaksie 1 eliminasie. En dit kan slegs plaasvind as verbinding A oorspronklik 'n haloalkaan was. Skryf nou die type reaksies neer. Ons het nou reeds gesien 1 moet eliminasie wees en 3 gaan substitusie wees. Reaksie 4 is waar 'n alkool reageer met 'n karboksielsuur. Sien jy die COOH gedeelte? Dis 'n karboksielsuur, met ander woorde, ons gaan 'n ester vorm. Organiese produk C sal 'n ester wees. Die 2 reaksietoestande vir reaksie 3 is die verdunde basis en matige hitte. Gaan leer jou reaksietoestande vir elke een van hierdie reaksies. Die IUPAC naam van die primêre alkool wat vorm in reaksie 3. Ons begin met 3 koolstowwe. So hierdie haloalkaan gaan 'n propaan wees. Wat beteken hierdie moet propanol wees. As dit primêr is, beteken dit die OH gaan op die eerste koolstof wees. So ons praat van propaneenol. Die struktuurformule vir verbinding B. Verbinding B is die produk wat vorm uit hydrasie van die alkeen. En hydrasie beteken ons gaan water byvoeg en 'n alkool vorm. Jou hoofproduk is die sleutelwoord om te sê jy moet die reël volg. Die waterstof gaan by die linkerkantste koolstof bind wat reeds die meeste waterstowwe het en jou OH sal dan op die middelste koolstof wees. Vir reaksie 4
Skryf die gebalanceerde vergelyking vir die vorming van verbinding C deur struktuurformules te gebruik. Onthou ek teken dit altyd so dat die twee OH-groepe na mekaar toe wys. Ek het die primêre alkohol wat ons net nou gesien het is propaneenol. En CH3COOH is etanoosuur. Wanneer die water nou gaan afbreek in hierdie proses van estervorming, gaan die H van die alkohol afbreek en by die karboksielsuur gaan die OH afbreek. Ek het dit in die vorige les reeds vir jou verduidelik. 'N maklike manier om te onthou is, jou karboksielsuur het twee O's. Daar bly nog een O agter en die enkelbinding O gaan afbreek. Dit wat dan oorbly, as ek hierdie water wegvat, gaan ek aan mekaar vasteken vir my finale struktuurformule. En moenie vergeet om jou water ook nog by te teken nie. Die naam of formule van die katalysator wat hier gebruik word vir esterifikasie is gekonsentreerde swaalsuur. Ons sluit af met 'n paar meervoudige keusevrae. Die IOPAC naam van verbinding X. Ek begin met 'n dubbelbinding. Daar gaan waterstof bygevoeg word met platinum as katalysator, so die verbinding word versadig en jy sal saamstem dat dit nommer C is. Tydens die dehydrasie van butan-2-ol vorm die verbinding Y. Dehydrasie beteken, dis eliminasie, daai OH en die H langsom gaan afbreek en dan 'n alkeen vorm. So die korrekte gekondenseerde formule vir die produk is nommer B. Watter een van die volgende pare verbindings stel die produkte wat tydens die volledige verbranding van oktaan gevorm word korrek voor? Die volledige verbranding beteken daar vorm altyd koolstofdioksied en water. Watter een van die volgende reaktanspare kan gebruik word om die etielmetanoaat te vorm? Etiel beteken dit kom van die alkohol af en jy hou die voorvoegsel, met ander woorde dit gaan etanol wees. En saam met dit, die OH-suur het die OH gevorm, so jou finale antwoord is C. Die tipe verbinding gevorm wanneer butaan-1-1 met water in die teenwoordigheid van 'n geskikte katalysator reageer. Water beteken daar gaan 'n alkohol vorm en jou OH-groep gaan dus vir jou sê hierdie finale antwoord is A. Ons het die struktuurformule van 'n ester. Watter van die volgende pare verbindings gaan hierdie ester vorm? By die enkelbinding suurstof het jy die alkohol. En hierdie alkohol bestaan uit 4 koolstowwe, so ons praat van butanol. By jou dubbelbinding suurstof het jy die karboksielsuur wat uit 3 koolstowwe bestaan. So ons finale antwoord is A, propanoosuur en butanol. Die vergelyking hieronder stel die reaksie voor wat plaasvind wanneer 'n organiese verbinding en gekonsentreerde natriumhidroksied sterk verhit word. So ons het eliminasie wat hier gaan plaasvind. Die broom gaan afbreek en ook die waterstof aan die koolstof langsaam. So ons produk wat gaan vorm gaan propeen wees. Daar bestaan nie 'n verbinding soos prop-2-1 nie. P en Q is twee organiese verbindings in die vloeidiagram hieronder. Hoe lyk verbinding Q? In die eerste plek gaan HBr hier bind waar die dubbelbinding was en dit gaan vir ons dan 'n haloalkaan gee. Wanneer ons die natriumhidroksied met hitte het en sien jy daar is water by, gaan substitusie plaasvind
en die BR gaan vervang word met 'n OH. En dit beteken ons finale produk is nommer D. Wat een van die volgende organiese reaksies sal slegs plaasvind wanneer dit aan lig blootgestel word. Gaan leer jou reaksietoestande, dit gaan wees substitusie. En die enigste substitusiereaksie wat hier vir jou gegee word, is reaksie D. Wat een van die volgende sal broomwater vinnig ontkleer? Dit moet jou alkeen wees. En as jy mooi gaan kyk waar lê jou alkeen, dan sal jy sien dit is nommer A. Wat een van die formules hieronder is die produk van polymerisasie. Ek seker daarvan jy kan dit sommer dadelik sien, dis nommer C. Wat een verteenwoordig kraking? Dit is wanneer jy met 'n lang ketting begin en jy kry korter kettings wat meer nuttig is, waarvan ten minste een van hulle 'n alkeen is. So ons finale antwoord C. Baie dankie dat jy saam met my gewerk het deur die tipe reaksies van organiese chemie.